Goeiemôre, geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons is weer eens by sy wonderlike woord en kom bemoedig hy ons met sy gedagtes en met sy kosbare hart. En luister wat sê die woord vir ons van ons Here Jahweh oor sy name. En in Romeine 10 vers 12 en 13 staan daar: want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here Jahweh is tog Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Want elkeen van ons wat die naam van die Here Jahweh aanroep, sal gered word. Gered word, gehelp word. Wat ook al ons nood is. En dit is dan so wonderlik vanmôre. En kyk net hierdie gedeeltetjie in die woord van die Here ook verder. Wat 'n wonderlike vers hier. In Spreuke 18 vers 10. Die naam van die Here, Jahweh, is 'n sterk toring. Die regverdiges hardloop daarin en word beskud. Sal veilig wees, toegemaak wees onder sy wonderlike naam. En dan is daar nog 'n gedeeltetjie in Psalm 50 vers 15, 14 en 15. Offer dank aan God, Elohim, en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste, en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Wat 'n wonderlike woord van vanoggend. En dis waarmee ek wakker geword het. Sy naam. Sy naam. Hy het vir ons sy naam gegee. En ek gaan so 'n paar van sy name vir u noem vanmôre, wat ook al die behoefte is, en luister net daarna. En ek gaan so 'n bietjie net deur van hulle gaan. Jahweh Shammah. Die Here is daar. Hy is daar waar jy is, by jou. Die Here is daar by jou. Jy is nie alleen nie. Jahweh Shalom. Die Here is vrede. En as daar enige onrustigheid